Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkings waar ons besig is te praat oor wat leer Jesus ons oor gebed. Gister het ons gekyk na Matteus 7:7 waar hy gesê het klop en vra en soek en daar sal vir julle gegee word. Kyk die antwoord in vers 8 wat Jesus sê jy gaan ontvang. Matteus 7 vers 8. Want elkeen wat vra, ontvang, en elkeen wat soek, kry, en elkeen wat klop, tref uiteindelik 'n oop hemelse deur aan. Jesus sê dit met soveel sekerheid, soveel vrymoedigheid, in Engels confidence, dat hy weet dit, hy ken dit van sy Vader, dat elkeen wat soek, sal vind, en elkeen wat vra, sal ontvang, en elkeen wat klop, sal 'n oop deur kry. Gister het ek dit so vinnig vir jou genoem dat die oop deur lyk nie altyd soos wat jy dit wil hê nie. En dis een van die belangrikste aspekte van gebed. Gebed verander sake, maar gebed verander ook jou. En baie keer verander gebed jou oë of jou uitkyk of die resultaat wat jy wil hê. Soveel keer het mense al gesê, bid vir my vir 'n ander werk, ek kan dit nie meer vat by my werk nie. En dan as ons 'n bietjie praat daaroor, dan kom ons agter, dis net gesindheid. En as ons oor die gesindheid gebid het, dan word ons mal oor dieselfde werk waar ons werk, wat ons vroeër wou verander het. So baie keer moet gebed jou oë verander om die oop hemelse deur raak te sien. Jy sien, want die waarheid is, God antwoord jou gebede. Hy werk met jou gebede, jou versoeke, jou hartsbekommernisse. Hy's betrokke daarin. So hy stuur 'n uitkoms. Die uitkoms lyk net baie keer anders as wat ek en jy wil hê. Ons soek baie keer die kort pad. Ons soek 'n maklike pad wat nie baie groei op het en baie uitdagings op het nie. God stel belang in jou groei, in jou heiligheid, in jou verandering. En daarom is sy oop deur partykeer bietjie anders as wat jou oop deur is. So wanneer ek en jy weer bid en vra, kom ons vra ook vir oop oë om raak te sien, ore om te hoor, 'n hart wat sal voel wat is die rigting wat God my instuur. Kom ons bid dit dan saam. Hemelse Vader, dankie dat U ons hoor. En dankie dat U ons gebede antwoord. En daarom kan ons vandag bid. Maak ons ore oop om U stem te hoor. Maak ons oë oop om U wil raak te sien, Here. Dat ons sal sien waar is die oop hemelse deur waar U ons gebede antwoord. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.